By Torch SA, se lewendige video. Ek is Henry Bierman, eienaar van Torch SA, en welkom by ons lewendige uitsending. As daar enige vrae is of wat julle graag wil ons behandel of oor gesels met ons live video's, stuur gerus vir ons 'n e-pos of gaan na ons webblad toe, torchsa.com, en jy sal sien aan die linkerkant op die webblad sal daar so 'n pop-up wees soos 'n chat widget of iets. Noem hulle self Talk. Dan kan jy gerus 'n boodskap los of as iemand aanlyn is, gesels met ons en dan kan ons dit natuurlik behandel op 'n live video en ons bietjie gesels daaroor. So as jy aanlyn is, sê vir my hallo, kom ons kyk wie's almal aanlyn, dan kuier ons lekker saam vanaand. Natuurlik volgende week, Maandag. Good evening Darryl, how are you? Natuurlik volgende week Maandag tot Vrydag begin ons Brin Night uitverkoping. Goeienaand Anthony, hoe gaan dit met jou? So Brin Night gaan natuurlik minus 35% wees. Die hele Brin Night reeks. En ons het so klein verrassinkie wat bykom. Sal dit so bietjie later vanaand bekendstel. So kom ons kyk wie's almal aanlyn vanaand. Laat ons lekker kan saam kuier. So natuurlik ons gaan volgende week met die verkoping gaan ons 'n paar tire gifts gee. Kom ek sê vir julle wat dit is. Ek moet net hier gou my lysie hier kry. OK, natuurlik. Goeienaand Pieter. Goeienaand Jan. Hoe gaan dit met julle? So natuurlik tire gift nommer 1 is as jy ek sien Anthony sê good on your side Henry. I hope everything is well. Anthony, hierso gaan dit voor die wind by ons. Gister het my twee meisiekinders verjaar. Goeienaand Pieter. So hulle is 3 jaar oud en ek het met die skok agtergekom hoe vinnig tyd vlieg. Jy weet, so 2 jaar terug, 2.5 jaar terug, was hulle nog soeke ou klein ou babietjies gewees. Hulle was gebore 1.9 kg en die ander net onder die 2 kg. Kleine ou lyfies gewees. En nou is hulle 3 jaar oud. Dinge tye vlieg vinnig. Goeienaand Dani, hoe gaan dit met jou? Baie dankie Anthony. Goeienaand Vikash, how are you? Goeienaand Regal. Hoe gaan dit met julle? So, ja, so met ons volgende week met die tire gift. Tire gift nommer 1, enige aankope bo R2000. Kyk jy na 'n Trustfire L1 in jou mandjie. Gratis outomaties, jy hoef nie iets te doen nie. Goeienaand Anthony. Baie dankie Pieter. Dankie julle. Dan tire gift nommer 2, enige aankope bo R4000. Kyk jy na 'n Magic Shine MOH15. Tire gift nommer 3, dis natuurlik 6000 of meer, is 'n Trustfire T4. En dan tire gift nommer 4 is 'n PowerTech Mark Mini, dis R8000 of meer. En dan die op R10000 of meer is die Trustfire DF70 wat ons gratis weggee. Nou so ek dink ons moet dalk oopmaak met 'n hoedvraag. Om jou naam in die hoed te kry vir volgende week se trekking. Dink die vraag sal wees. Nou, dit is so 'n bietjie van 'n oop vraag, so dit gaan bietjie so raai ripas speel. Die van julle wat goed kan grou kan dalk vinnig die antwoord kry op hom. Ek dink ons gaan hierdie goeienaand Tenis, hoe gaan dit met jou? Ek dink ons sal die timer so bietjie langer stel op die een. Of dalk kan ek slank die vraag vra en dan die timer so lank soek op die iPad. So, vir die tire gift, of nie tire gift nie, vir die naam in die hoed, vir volgende week, die opwindendste live video is natuurlijk altyd om pryse weg te gee. Dit is altyd lekker om iets te gee. Sy opgewondenheid. Weet, die beste van alles was toe die twee dogtertjies van ons hulle presente oopmaak. Jy weet, allerhande goedjies gekry en klom klein goedjies en presentjies en goed en so aan wat hulle kry. Maar wat die ergste was, een van die goed wat hulle gee, is 'n opvoedkundige klein diertjies wat hulle gekry het, eintlik plaasdiere. En dan sit nou verskillende kleure, soos dit is 'n gele, 'n groene, 'n rooi. Jy nou kan sê gee vir my die rooi hoender aan of gee vir my die geel perd aan. So ek so 'n ou sakkie met sulke speelgoed in. En toe my een dogtertjie Mia dit oopmaak, al die ander speelgoed, daar's koppies en pierinkies en allerhande goed wat hulle kry, maar toe sy dit oopmaak, al wat sy skree is: "Yay! Dinosaurs!" Tussentyds het hoenders en perde en goed, maar
Die opwinding was daar. So volgende week voel ons amper om te skree, dinosaurs, as die prijstrekking kan plaasvind. So, om jou naam om jou hoed te kry, ons het so bykie besluit geneem die week. Saam met Brinight gaan ons nog een brand discount. 35% af, saam met Brinight. Vir jou naam in die hoed, raai wat die brand gaan ons saam met Brinight 35% afneem. Kry jou naam in die hoed, wat die brand gaan saam met Brinight afgemerk wees. As jy nie weet nie, raai, vat een goeie raaiskoot. Wat die brand gaan saam met Brinight afgemerk wees. Gaan solank jy die stopwatch hardklop hier, of die timer. Wat die brand, ek sien Anthony antwoord, Tenis antwoord, is een goeie raaiskoot, Daryl sê, Daryl het geantwoord. Kom ons kyk. Daar stap die timer, wie cash sê Trustfire. Wat die brand, Pieter sê Trustfire. Wanneer waar krap julle al die antwoord uit? Ek sien Pieter sê Trustfire. Trustfire. Dani sê PowerTech. Johannes sê Trustfire. En daar is die timer. Kom ons kyk. Ek sien Trustfire. Julle is heeltemal korrek. Trustfire gaan saam met Brinight minus 35% wees. Enige Trustfire. Ons het besluit Trustfire weens hulle al die nuwe ligte uitgebring het. Hier agter ons is 'n hele paar nuwe Trustfires. Ons het besluit Trustfire. Trustfire, Trustfire, Trustfire. Nou, een ding, ons het so, ek het so rukkie terug, of nie rukkie terug, nou heel onlangs, was daar een video gewees van een influencer of een YouTuber. Nou, ek kan die name noem nie niks, ek sê, vertel maar net. En die YouTuber het gepraat oor verskillende brands. En onder andere het hy oor Trustfire gepraat. En Trustfire het juist genoem, Trustfire is een goeie handelsnaam, maar, hy het nogal een maar gebruik. Wat ek wat wonder het, wat 'n maar is dit? En hy het gesê, Trustfire is goed en wel, maar as jy hom nie gaan gebruik vir battle nie, of vir oorlog, of vir tacties, of daai type van lyn. En ek het nogal so gewonder oor daai vraag van hom. Jy weet, hier waar ons agter die skerm staan, ja, ons verkoop die flitse, ons maak so 'n bietjie wins op hulle, so ons kan enige brand verkoop, maar wat ons kan sien, wat die agter die skerms aangaan, ons sien al die waarborge wat inkom, ons sien al die probleme van die brands wat inkom. So, ek weet wat gebeur. Ek weet wat se brand fail die meeste van allemaal wat op ons boeke en ons inkom. Goeienaand Johannes, hoe gaan het met jou? Ek sien Wilson hier achter, jy sien daarom vir Wilson hier raak. So, dit was my nogal bietjie upsetting gewees. Ek weet die persoon het 'n paar Trustfires en ek weet persoonlik ook, die persoon het nog nie een Trustfire laat fail op sy kanaal met sy toetsen nie. Nog nie een Trustfire het gefail nie. So ek is so bietjie anti daai kommentaar, alhoewel, Trustfire is 'n goedkoper brand, maar hulle probeer meer produkte op die mark stoot as die ander ouens. Is nie noodwendig dat hulle goedkoper gemaak is, of dat hulle nou een goedkoop plastiek gebruik en die ander ouens gebruik premium plastiek nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Trustfire probeer om nie so groot markup op te sit, sodat hulle nie vreeslik bemarking wil doen nie. Hulle gun amper half ouens soos ons, hulle produk in te voer, ons doen wat ons doen, hulle sit die plaaslike winkels op nie, hulle gaan nie daar om te kanker nie, hulle gee vir elke ou sy stukkie koek om te eet. Dis Trustfire. Nou, Trustfire is natuurlik nie, soos enige ander brand, hulle is nie perfek nie, jy kan probleme kry op dit. Goeienaand Sharon, hoe gaan het met jou? Maar, as ons een kry, nou dit gebeur once in a blue moon, wat die Trustfire dalk fail, maar as daar een kom, wat dalk een fout op hom het, al wat ons doen, ons neem een video op die flits, ons maak seker, daai serienommer wys, hulle soek die serienommer, wys eerst die serienommer die video, dan sal ek vir hulle wys, hy het 'n battery in, die battery is gelaai, dan sit ek hom aan, en ek sal wys of hy werk, of hy nie werk nie, en
Ek stuur die e-mail. Ons is nou al so gemakkelijk met hulle. As daar een probleem op een is, stuur ons al reeds een vervanging uit. Want al wat hulle vir ons sê, as daar een probleem is, dan sê hulle vir ons, vervang hom dadelijk. Moet nie dat die kliënt wacht nie, hou hom tevrede, vervang hom net, vervang hom. Daai is een probleem. Van die ander brands, ek sien Pieter sê, stem ook nie saam met sy stelling nie, baie dankie Pieter. Van die ander brands, as jy een failure het, dan sal hy vir jou sê, ja maar gaan toets hierdie spring, gaan toets hierdie batterij, probeer een ander batterij, gaan traai een ander switch. Dan sê ek vir die ouwens, hoor die ouwens, ons is al amper 10 jaar in die game. As ons een waarborgklaim insit, beteken dit, die ding werk nie. Nou, as ek so uit die feitheid kan praat statistiek, nou dit wat ek met julle gaan meedeel, kan ek bewys, dit is op ons rekenaars, maar ek kan nie name noem nie, want ons wil nie graag name noem nie, weens, ons wil graag die kanaal half as 'n positiewe kanaal hou, en dit moet nie negativiteit hê nie. Maar van al ons brands, wat ons doen, is daar een brand wat redelijk dominerend is met failures. En heidiglik is ons statistiek op daai brand. Ons fail rate op hom. Out of box failures, die ding is dalk 3 maande oud, dalk 'n maand oud, out of box of die batterij het net opgepak of wat ook al, het 'n 70% dominerende syfer op ons warranty claims. 70%. Die een brand. Nou ouens kan sê, ja maar, afhangende van die verkope en hoe vinnig hulle verkoop en so aan, kom ek sê vir hulle so dan, as dit die argument is, topverkopende kar in die land, ek sien Tenis sê met elektronika sal altyd een of twee foutiewe produkte wees, ek stem saam Tenis, daar is baie faktore wat inkom, soos om bykie technisch te raak, as jy net kyk na hierdie flits, jy het natuurlijk een tile switch hier achter, jy het jou chipboard hier voor, jy het jou PCB, jy het jou LED, nou waar die probleme gewoonlik gebeur, is in jou chipboard, want as die fabriek hom nie gewoonlik ordentlik gedestatic het nie, dan kan die programmatuur op jou flits deur mekaar maak, en dan pak hy op, so makkelijk soos dit, en dan moet ons 'n video neem, ons het vir die ouens wys uitgebreek, en jy stuur dit vir hulle, en hulle moet vir jou sê, vervang hom, of probeer dit, vervang hom of probeer dit. So ons ken al wat om te probeer en wat om te vervang, voordat ons met die ouwens praat, want ons wil ook nie, ons wil ook nou nie sikkel met dit nie, ons wil die mense so gauw as moontlik uitsorteer he. Maar met al ons ligte wat ons doen, het ons 'n ooreenkomst met die brands. As hy fail, en ons kan hom nie plaaslik regmaak nie, word hy vervang. So as hy hier kom, en ons kyk na hom, en ons besluit uit gefail, vervang ons hom. Daai ouwens oor see moet hom dan ook vervang. So, ons is nou al weet nou wat die ouwens met ons half, ek sien Pieter sê, so weer internetprobleem vanaand, wat kry julle met die internet? Sakkel hy so bykie? Is het, denk julle is my stream wat al sikkel? Laat my weer, dan kan ek al ander plan maak, is het my internetstream wat sikkel, is hy bykie starig? Laat weet my som op chat, dan kan ons kyk daarna. So, basis met die waarborg, ek sien Wayne sy hak vast elke nou en dan, dink jy is my internetstream? Kom ons kyk, Pieter sê hy is hakkerig, sal het, Tenis sê ook hierdie kant vries spring terug en kan so noem, hy is nou beter, ek weet ons hardloop vanavond op gewone internet, Letaba Wireless, moet ons probeer om dalk oor te skakel op 'n ander lyn, hoe lyk het by julle, moet ons aanprobeer of moet ons oorskakel na ander internet toe? Laat my weer, dan kan ons kyk of dalk op 'n ander internet te klim. Pieter sê, kom ons gaan aan, ons kyk maar. Ok, so met die brands, dan kry jy en jy weet nou hoe almal half operate. As ons bijvoorbeeld van die brand sê vir ons diskresie, vervang net. Doen wat julle wil, as julle weer bestelling plaas, sê vir my, wat is dit en ons maak reg met julle. Van die ander ouens sê, ons soek eers 'n video, en dan vervang ons julle. Ander ouens sê, julle moet mechanic speel, dan moet julle eers dit probeer en dit probeer, maar ons weet nou al. Nou, die punt wat ek wil maak is, wat hulle nou sê, hierdie is nie battle ready nie, om het so te stel. Ons statistiek met waarborgklaims,
wat 70% van alle waarborgclaims by ons is nie Trustfire nie. Dit word gedomineer deur 'n brand. En ek soos al sê, ons gaan nie dit op die kanaal sê wie dit is of wat dit is nie, maar ek het bewyse daarop en daarom kan ek dit noem. Trustfire is nie deel van dit nie. Trustfire se failure rate van al ons goed is minder as 2%. Dis hoe min failure rate op hulle het. Teenoor die ander ouens, die een brand is 70%, die ander ouens omtrent so 14 na 20%. En dan kom van die ander ouens so 'n bietjie in, maar Pieter sê hy dink dit begin met 'n O, die brand. Wel, hulle is dis 'n 70% failure rate. Maar die ouens al goed gekoop het, hy kom daaraan, battery werk nie. Dit is nou maar so. So, dit wat die ouens gesê het, 70% failure rate. Teenoor 4% failure rate. Ek weet natuurlik met watter lig ek my kansse sal vat. So, waarborge natuurlik, Trustfire het 3 jaar waarborg. Ons gaan met volgende week sal ons 35% afgee op Trustfire en 70% afdoen natuurlik op Brandnight. So, kom ons kyk bietjie wat julle kan verwag volgende week. Natuurlik al gaan 'n klomp tire gifts wees en kom ons kyk, kom ons beweeg aan. Natuurlik met Brandnight. Ons het nog nie die hele Brandnight reeks gekyk nie. Daar's eintlik nog 2 wat ons so vinnig na moet kyk. Dit is natuurlik die PT28. So, die PT ek sien die een van daai statistiek, daar's 'n hele klomp chats wat deurkom, Vikasia, like that move, smooth, Henry, smooth. Ek het niks gesê nie. Ek is net eerlik met julle. So, in elk geval, met Brandnight, Brandnight PT18, gewoonlik as die ouens op 'n live chat kom by ons op die video en hulle vra natuurlik advies oor 'n flits, ons sal nie 'n ding voorstel aan iemand en sê, koop daai ding, as ons weet, na 'n maand, na 2 maande, is hulle foutief. Ek kan vir julle sê, watter brand lê tweede. Met 14 na 20% failure, maar dit is weens een produk wat hulle gediscontinue het. En dis Imalind. Imalind het so 'n bietjie in 'n gat getrap met die DM21C. Die DM21C massas het gefail. Hulle groot ligte in die een van die M18's het gefail, die R90TS, meeste van hulle ander goed, daar's geen probleme op hulle nie. Alle nuwe goed is 100%, geen failure rates nie. Maar die DM21C, ons het seker al almal vervang wat ons verkoop het, amper almal. Daar was net 'n probleem, iets het losgegaan in die flits en toe die Imalind dit agterkom, het hulle so gou as moontlik dit natuurlik gediscontinue. Ek sien Shannon vra, how is the M brand? Low failures as well. Shannon, verwys jy na Manker? Die Manker brand. As jy verwys na Manker, nee wat. Jy is veilig om te koop. Ons het nie probleem op hulle nie. Verskil tussen Manker en baie van die ander brands, as jy kyk na wat die ouens doen. Sodra die brands vreeslik begin om syfers te jaag, Manker is veilig. Die ouens toets hulle goed redelik deeglik. Hulle kwaliteitbeheer is fantasties. As ons 'n Manker failure het, of iemand bel en sê my Manker werk nie, dan vra ons vir die ouens, het jy hom gecharge? Het jy hom vasgedraai? Het jy die knoppie aangesit? Want ons kry nie sommer 'n failure nie. Daar's amper geen failures op 'n Manker nie. Laaste 8 maande, van nou tot Desember, was daar zilch. Geen failures op Manker nie. Sien Steven sê, ek het vandag met een van jou dames gepraat en goeie advies gekry. Baie dankie Steven, dankie vir jou terugvoering. So Manker is veilig, geen moeilikheid op hulle nie. So Brandnight, ek dink die enigste failure wat ons al op 'n Brandnight gehad het was een van die Apollos, daar is die Apollos. Die flits het gewerk, maar sy charging dock het net besluit hy gaan. So is dit 'n failure of is dit maar net 'n charging system? Ons noem dit 'n failure, dit is al wat gegaan het. Maar met Brandnight het ons nog nooit 'n produk of 'n flits gehad van hulle wat nie wou aansit nie. Hy het elke keer aangesit. Maak nie saak wat die storie is nie, wat ons gedoen het met daai een van Brandnight,
die charging dock wat gefail het, ons het dadelijk vir die ouwe aan die charging dock gestuur, en dat hy daarom kan werk, en ons het vir Brinheid laat weet, die charging dock het gefail. En al wat Brinheid gesê het is, ouwens, moet nie worry nie, ons stuur vir julle nie ween. Somme julle nie ween, geseelde pak, batterye, alles. Sien Leandro sê, we have poured a couple of flashlights and knives from Torch SA, no problems, all goods, no issues. Dankie Leandro, baie dankie. So, om aan te gaan met Brinheid, daar is die PT28 sit natuurlijk so 1600 lumens uit, en jy kyk so na 245 meter trou. 245 meter trou. Jy het 'n tail switch, en natuurlijk het jy 'n wireless charging poort. Nou, Brinheid, ek sien Jaco sê, oulaat, ek het 'n maand terug ingekom, en gister geflikker, en toe dit lang, en toe ek dit lang aangehou het, Jaco, wat se oulaat het jy? Daar kan ek jou help, wat met die flikker story. Wat se oulaat het jy, Jaco? So, daar is die PT28, wat lekker is van hom, dit is 'n lekker klein flits, baie van die ouens skrik om af, vir hom wat hy vreeslike gedeelte hierdie kant het, maar jy kan dit baie maklik afval. As jy hom basies afskroef, en jy haal die klip af, sit sy tailcap op, daar het jy flits, daar het jy gewone EDC lig, en hy is amper dieselfde grootte as die Trustfire, die T11R, amper dieselfde grootte, hy is al bietjie langer, soos 'n lekker EDC lig. Ek het vir hele ruk lank hom ge-EDC, en het baie goed gewerk. So, hulle gaan natuurlijk afwees, jy kyk omtrent na so, R1820. Brinheid het ook 5 jaar waarborg, nes baie van die brands daar buiten. Sintene sê die i5T doen het as hy batterijpak maak, althans myne doen het. Ek kry hom nou net nie ingeklip nie, hy moet op 'n sekere manier inklip hier. Gaaikie oor gaaikie, daar klip hy in, en dan draai hom vast. So, dit is nog hulle besonderse lig, hy werk lekker. Jaco sê, is die i3T, Jaco, dit kan moontlik ook pa batterij wees. Probeer hom dalk met 'n nuwe vars batterij, en draai hom goed vast, en kyk wat doen hy. Nou, verder op hom, het jy memory. As jy hom aansit, sal hy aankom op memory. Dan druk jy jou kan knoppie, so dat jy kan dim, medium, bright, turbo. So, as jy hom afsit, aansit, sal hy aankom op hy mode. Ek sien Anthony vraag, how's the PowerTech? I EDC a Valor, no issues. Anthony, on the PowerTech Valor, we had zero problems. PowerTech, the only model we had issues on, was the E5R. The E5R had a problem. Ek dink is meer een design fout wat hy gehad het, want as jy hom net stijf draai, maar jy draai nie stijf vast nie, dan sou turbo mode nie gewerk het op hom nie. Want hy moet stijf vast wees, dat hy genoeg stroom kan deursoek van die batterij na die LED toe. So gewoonlik, as jy hom nie stijf genoeg vastdraai nie, dan sal hy automatisch dim van turbo na high toe. So dis meer een design fout, ek noem het maar een failure, want ek dink dit is simpel as hy dit doen. En dit is van die redes, hoekom die E5R gestop is oor see, en hulle het nou die Marksman uitgebring in plaas van die E5R. Maar met PowerTech warranty het ons ook geen probleem met issues nie. Die ouwens is flink en vinnig om te vervang as iets fout gaan. Die ouwens is redelijk trots op hulle waarborg. So dit is natuurlijk Brinheid. Natuurlijk met Brinheid kan jy ook amper enige batterij gebruik. Hy kom natuurlijk uit met 3100 mAh batterij. Dit is 18650. En dit is 'n doodgewone batterij. Sien, daar is geen issues op hom nie. Maklike batterij om te gebruik. Nou, volgende Brinheid, wat ek julle ook, kan nie onthou of ons hulle op die vorige video gewys het nie, dink amper ons het, daar is letterlik 2 van hulle beskikbaar, by ons nog. Dit is die Brinheid SR8. Nou, die SR8 sit was gewoonlik so R7800. Dit is 'n search and rescue, maar hy is afgemerk, selfs nou al behoort jy om ten een goeie prijs te kry, vir so R3510. Hulle is reduced to clear, ween sy LED bykie oud raak, en die ouwens oor see het omgestop. Sien Anthony sê, when I get the E9R, Anthony, E9R is ook piek fijn, ons het nie probleme op hom nie. Die E9R is in teendeel die beste verkoper van
PowerTech in Amerika. Hy verkoop beter as enige ander PowerTech in Amerika. Toe hulle die E5R discontinue, het ons vir hulle gevra nou wat van die E9R. So hulle E9R sal hulle nooit discontinue terwyl hy verkoop is so hoog is nie. So E9R is veilig, hy behoort nie probleme op hom te hê nie. So op hierdie Brinight 3510. Dis 'n search and rescue, kan sien is 'n groot lig, lekker diep reflektor. So brandtyd op hom kyk jy omtrent so 2 ure, maar dit is omtrent amper vol mode vir 2 ure lang, wat hy nie gaan downstep nie. So groot lig. Hoe kyk julle? Daar is die Trustfire T11R. So groot lig. Dit is 'n search and rescue. Hy vat 4 batterye binnekant. Hy het 'n aluminium skakelaar. Daar is hy skakelaar wat outomaties keylock. Kan nou net batterye ingesit. En natuurlik is 'n XHP 35 high intensity LED. So hy sit so 2100 lumens en hy skyn 1050 meter ver. Vir R3500. Ek dink nie daar's 'n beter koop tans as hierdie op die oomblik nie. Ek weet Trustfire T70 is 'n bietjie goedkoper R2100, maar hy hardloop met bietjie minder batterye as wat jy gaan hardloop op die perd. So vir 'n wildtuinlig, wildsoek is hy oulik. Hy het nie daai vreeslike step down nie. As jy heel aand op 'n wildrit voertuig ry en jy sit hom aan, jy wil hom heeltyd aanhou, hy het genoeg sappie binne om hom natuurlik aan die gang te hou. En dan kom hy met 'n nice tas. Hy kom letterlik in so 'n tas. Al slegte ding wat ek van hulle het, jy kan sien daai tasse maak so 'n bietjie vark oor en narik. So in die tas kry jy dan daar's jou kit wat jy kry. Mooi padding wat jy kry. Jy kry 'n spaar laaier by, daar is jou laaier, en jy kry jou strap. Ek sien Wayne vra die RT35 not better. Die RT35 Wayne is nie meer beskikbaar nie. Ek dink ook nie daar is meer voorraad beskikbaar nie. Maar die RT35 en die Brinight SR8 is basies maar direkte kompetisie. Ek weet die RT35 claim hulle 2350 lumens, en hulle reken hy skyn so bietjie verder, ek dink 1300 of iets meer, 1350. So hulle is direk in comparison met mekaar. Die RT35 gaan bietjie verder skyn volgens hulle spek en bietjie skerper wees, maar al twee hardloop 4 batterye as ek reg onthou met die RT35 en dieselfde LED. Dis net verskillende specs wat op die bokse is. So al twee gaan dis maar omtrent dieselfde. Ek sê Jan hierso, maar sê my E5R trip enige protected battery wat ek gebruik. Ek het baie goeie brands getoets. Hulle trip almal as die lig op turbo gaan en jy kan ongelukkig nie 'n unprotected battery gebruik nie. Jan, al wat jy moet doen vir jou E5R as jy kan, as jy 'n battery kan kry wat so 15 ampere verkieslik 20 ampere, 15 na 20 ampere of meer boost op hom het, dan sal hy nie daai protected circuit trip nie. Want baie van die battery wat jy kry is gewoonlik so 4 ampere, van hulle is 8 ampere, so sodra jy 15 amp of hoër gaan, dan behoort hy om nie meer te trip nie. Ek dink amper die Soulshine 2600, ek dink amper nie hy sal trip nie, hy kan dalk, ek weet nie. Maar as jy later spaar battery wil kry, ons het 'n Trustfire battery shipment wat gaan inkom, wat genoeg amps gaan hê en hy gaan die skerp puntjie of die en op hê sodat hy goed kan kontak maak op hom. So die enigste ding is net jou toevoer van jou amps op jou battery is dalk bietjie laer en daarom trip hy. So dis heeltemal maar veiligheid hoekom die flits te doen. So dis basis die SR8. As ons dan kyk na die volgende en amper die laaste een van Brinight voordat ons kyk na 'n paar van Trustfire se ligte is die Apollo. Nou, die Apollo is die man. Dis ons load shedding koning. Die Apollo gaan jy kyk met die verkoping, uitverkoping. Hulle is gewoonlik so R2700. Hulle gaan met die uitverkoping 1755 wees. Nou, hierdie lig is nie 'n EDC lig nie. Hierdie is 'n lig wat jy op jou bedkassie kan sit, in die kombuis kan sit. Jy kan hom in die kinders se kamer sit, enige plek waar hy kan staan en jy hou hom basies ingeplak. Hy het nie 'n battery in nie. Dis 'n tipe van 'n koordlose stelsel. En sodra die krag afgaan, so as die krag afgaan, soos dit, dan skakel hy aan op low mode.
en op Loumout het jy genoeg ure op hom, dat hy omtrent vir 3-4 dae lang kan brand, sonder dat hy gaan afskakel. So, as jy dalk sukkel met load shedding kragonderbreking in jou area, en jy soek 'n ding wat self kan aansit, dat jy jou weg kan kry in jou huis, dat jy daarmee jou flits kan kry en so kan gebruik, kyk gerus na hierdie ou. Daar skakel hy aan, as ek hom een keer druk, sit hy af, as ek hom weer druk, gaan hy aan op vol krag. Nou, hy is nie vreselike hoë lumens nie, jy kyk so na 1100 lumens en hy kyk so 320 meter trou. So, Brinite sê ook as het half een searchlight, ek sal nie sê as een searchlight nie, maar 320 meter gaan jy daarom so 100 meter ver kan sien, so is genoeg wyte of genoeg trou, dat jy in jou tuin gaan kan sien, as jy hom op vol krag sit, en natuurlik gaan jy die flits makkelijk kry, en as die krag afgaan, dan sit hy natuurlik self aan. As hy weer krag kry, soos daar is die dongle, op die powerbank, dan skakel hy aan, en daar is 'n klein liggiekie wat aanskakel om vir jou te wys, hy charge nou weer. So die bietjie wat hy nou gedrein het, laai nou vannacht terug, en as hy volgelaai is en brand, daai liggiekie heeltemal groen. Hy is as ek nou oorskakel. Ek sien Anthony vra, Henry, kry hulle Surefire batteries vir die Surefire X300U. Anthony, ons gaan inkry, Soushine bou batterye wat jy in die Surefire kan gebruik, want jy moet ongelukkig 3 volt herlaaibaar gebruik in die Surefire, omdat hy nie over voltage protection in het nie, kan jou circuit blaas op hom. So, oor so 3 maande, Soushine, ons het 'n bestelling in by hulle, ek dink het gaan amper op die seeland, is nog nie op die see nie, hulle bou nog die batterye, maar daar is 'n stel batterye wat Soushine doen, met 'n regulator in, wat hy daai volt van 4.2 afbring na 3 volt toe. Ek dink Ampe gaan so 299 vir 2 batterye betaal, en hy sal herlaaibaar wees, en hy sal werk in jou X300 sonder om skade te maak. So dis net Soushine wat ek van weet, waar hy batterye bou. Destijds het Trustfire het ook gedoen, maar met ons laaste bestelling het ons gesien, dit is van hulle catalogus af. So hou maar op so 2-3 maande, dan behoort die batterye te wees. Ons het redelijk baie van hulle wat inkom, want hulle is nogal redelijk gewild. En dis ook 'n unprotected cell, so wat smart is van dit, in 'n wapenlig moet jy unprotected gaan, want sou jy dalk recoil kry, recoil het natuurlik mos maar kwai vibrasie, so recoil kan 'n protected circuit in 'n battery afsit en maak dat jou lig nie skiet werk nie, en dan moet jy eers jou batterye laai. So veronderstel jy sit protected batterye in, hulle kan verlang werk, maar jy het die moontlikheid dat hy kan afsit, so dan, ek meen, as jy hom wil gebruik, dan trek jy 'n skoot en foeps, af is hy lig. Protected circuit. So oppas om 'n protected circuit batterij in 'n wapenmonteerde lig te gebruik. Hy kan homself stop. So wag maar vir die Soushines of gebruik maar gewone CR123 ys. So dit is basies die Brinite Apollo. So kyk na 'n paar van Trustfire se ligte. Sien Anthony sê, dankie sal ek ook gee jou. Trustfire het natuurlijk 'n paar nuwe ligte uit. So ek gaan vir julle 'n paar hoogtepunte wys van wat om na uit te kyk met die uitverkoping. So as ons kyk na wapenmonteerde ligte, kom ons kyk na die GM23. Daar is die GM23. Dis 'n briljante lig. Daar is op 'n CZ75, kyk hoe mooi sit hy daar op hom. Nou, op die GM23, hy het basis 'n funksie op hom. Hy is herlaaibaar, hy sit 3 jaar waarborg op. As jy hom wil vergelyk, ek meen allemaal vergelyk dinge met Olight. Olight sit met 2 jaar waarborg, GM23 of Trustfire se wapenligte is 3 jaar gewaarborg. Jy sit 3 jaar waarborg op hom. Die enigste vangplek wat jy in ag moet neem op hom, die knoppies druk binnenkant toe, dan sy aan. So vir die Glock manne, moet nie 'n nylon holster gebruik nie. Hy gaan aansit en hy gaan vir jou in die brand steek daar binnen in jou sak. Hy gaan sy voor Kuga maak, hy gaan vir jou brand veroorsaak. As jy binnenbroek draai en jy draai hom hier voor by jou binnenbeen, jou bobeen en langs jou skatkis, dan in 'n nylon holster gaan hy vir jou brand veroorsaak en het gaan nie goed afgaan nie. So maak seker. Ek sien Pieter sê, verskil is, jy gaan heel moontlik Ola se waarborg moet gebruik. En
natuurlijk met die GM23, maak seker jy kry 'n goeie Kydex holster, dat hy knoppies nie kan aansit in jou holster nie. Dis baie belangrik. Ons beveel nogal aan, kyk na Daniel's holsters, hulle het die molds vir dit. Ek weet daar's 'n hele paar holster ouens wat ook vervaardig vir Trustfire, maar ons het al die getoets van Daniel's en jy kan amper op die holster trap met hom met die pistool daarin en jy sit hom nie aan nie. So as jy moet val en rol, gaan hy nie aanskakel nie. Dan het die GM23 ook 'n funksie. As jy een kant inhou en ek druk die ander kant vir so 'n paar sekondes, daar sit hy af. Nou het ek hom gekeylock. Nou hoe werk 'n keylock? Hulle sê is 'n keylock, maar is ook 'n tactical mode. Tactical mode. Alles is altyd tactical modes. So hoe dit nou basies werk? Nou het ek die flits gestel, laat ek net momentary het. Kyk aan. Is net momentary. Lank gaan inhou, gaan hy my waarsku en dan sal hy unlock. So dit is basies, as jy natuurlik dit jou ding is, of as jy geoefen het op daai manier en jy soek net momentary lig, dan sit jy hom op tactical mode, want jy net momentary lig, baie maklik. Jy sit jou lig aan, jy kry jou versiere, jy skiet en jy sit af, vinnig. As jy hom wil unlock, hou hom in, hy sal flikker vir 'n ruk, en dan sal hy konstant brand soos nou, en daar sy weer terug op normale mode. So maklik soos dit. Nou, hierdie gedeelte van die knoppies wat jy binnenkant toe druk, is nie altyd 'n slegte ding nie. Want veronderstel jy kry dalk vir jou 'n Rownie. Of 'n eier. As jy 'n eier of 'n Rownie kry, dan sit jy hom basies op, normaalweg, klip hom vas. En as jy hom wil vashou, tuurlik gaan jy hom so vashou, kan jy jou duim op hom hou, en dit is redelik maklik om hom te gebruik op 'n vuurwapen. Ek sien teene sê, as Trustfire stroke mode gehad het, het al definitief 'n wenresep gehad. Dis baie waar teen is, maar het nogal snaaks genoeg, baie mense is teen 'n stroke. So, ek dink dit is 'n baie snaakse ding, want baie ouens sê nee vir 'n stroke, van die ouens sê ja vir 'n stroke. So, ek dink nogal die ouens probeer dit so half eenvoudig as moontlik kry, dat jy in 'n stroke ingaan, in jou huis, as jy net momentary wil gebruik nie, want momentary kan goed werk, as jy hom op jou vuurwapen het, en jy moet jou huis kleer, net vinnig huiskleuring doen, en jy stap in 'n vertrek in, en jy sit hom aan, en jy sit hom af, net om te flash, want as iemand in jou kamer gaan wegkruip, gaan jou voetstappe hoor aankom in jou huis, en hy kan regmaak om te skiet, maar hy gaan nie verwag, dalk verwag hy dit, ek weet nie, mens weet nie, maar dalk verwag hy nie, laat jy skielik 'n skerp lig op hom gaan skyn nie, en op daai stadium wat jy hom gaan flash om te kyk, kan jy hom dalk verblind en jy kan die voordeel aan jou kant kry, in plaas van wat jy die lig aansit en hom aanlos en jy maak jouself 'n target. Ek sien Pieter sê, ek hou van die kant toe druk, as ek dra, gaan mense se vinger natuurlik daai kant toe, op pad sneller toe. Ek stem saam Pieter, is ook 'n so goeie punt. En dan met 'n Rownie, probleem met 'n Rownie of 'n eier, as jou knoppies moet afdruk, is dit moeilik om vas te hou om onder toe te kan druk. So hy is half multipurpose, as ek het so kan stel. Want as jy gaan vashou, kan jy baie makkelijk jou duim hier op hom hou, te kan werk. Sien, Stefan vraag, pas die lig op die ou CZ75? Steven, sodra as die liggie, of as jou CZ, 'n rail op het, sal hy definitief pas. As hy nie 'n rail het nie, dan moet jy daar kyk na 'n rail, soos 'n derde party rail, recovery of iets, en dan sal jy hom kan opsit, dan sal hy werk. Maar hy moet 'n rail hê, kan sien daar sit sy rail, dan sal hy perfek werk. Dan kom op. Natuurlik, as jy hom wil laai, hy is 'n quick release systeem, haar kan jy sien, baie maklik maak hy oop en toe. En dan het jy agter, het jy hier jou USB poort. Daar is 'n micro USB. Persoonlik, hou ek van 'n ding met 'n USB poort. Ek weet, daar is baie gemengde gevoelens, ouens soek gewoonlik magnetic charging, en hulle sê, hulle is bietjie lui om 'n USB poort te gebruik. Die probleem as jy net magnetic charging het, is as jy jou kabel verloor, het jy 'n probleem om jou lig te laai. Ek sien, Pieter gee baie goeie advies daar, hy sê, kabel taai die lig vas op die CZ75, het sal nogal goed werk, Pieter, al probleem is net, maar die kabel taai so kan vasmaak, dat hy net nie sy rail kan jam nie, so, dis goeie advies, hy moet miskien dalk dan
net 'n extra bruggie of ietsie kan sit. Kabeltaam vas, dit kan baie goed werk. Nou, dan kom die Trustfire basis nou maar net so vas. Nou, ander ding op hom, sal sien sy charging circuit is heeltemal weggesteek daar. So iets wat Trustfire eintlik slim gedink het. Ons kry hier en daar is daar ouens wat hulle wapens laai met hulle liggies op. Jy kry weet, ouens sal hulle wapen half unattended los, soos die Engelsman sal sê. Met Trustfire het hulle gesê, hulle maak hom agter, dat jy moet afval en hom laai. Jy kan hom nie aan jou wapen los en hom laai nie, baie maklik. En jy laai met 'n USB, as jy by die range vas en jy wou bietjie geskiet het, met jou lig aan, is dit maklik. Jy laai hom so in jou kar, haal hom af voordat jy molsters, laai hom in jou kar op 'n USB. Jy hoef nie jou kabel oral saam te vat en in 'n risiko te loop, laat hy daar kan beskadig nie. Sien Pieter sê ook, dan sal mens maar superglue moet gebruik. Jy kan selfs kyk maar, Dave Sheergans kan daar ook vir jou recovery rail kry. Want dan, soos ek weet, klein maak hy basis net aan jou trigger guard vast daar. En dan sal hy lekker goed werk daarop. En dan kry hy basis die 1913 rail waar hy opkom. Dan die ander model van Trustfire. Dis die GM21. Sien daar is die GM21. Dis die ouer model. Hy is bietjie minder lumens. So nie specs gepraat nie. Die GM23 is so 800 lumens. 800 lumens. En hy is so omtrent 100 en... Hoeveel meter trou is dit? Nou kan ek dit nie eens onthou nie. Hy is so 90 meter trou. 90 meter trou op die GM23. 90 meter trou op hom. Dan kyk jy na die GM21. Vir al die ouens wat die ou PL minis het en nog holsters vir hulle het en die batterij is daar kapot. Hierdie ookie pas in 'n PL minis holster. Jy sal sien aan die ander kant is jou USB poort. Hierdie rubberkie gaan natuurlik verloor uiteindelik. So die poort sit aan die kant. Dan pas hy daar in. Baie goeie lig. En selfs soos wat die GM23 is, maklik af, maklik aan. Jy sal sien op baie van die YouTube video's, natuurlik hierdie ouetjie is so 510 lumens en hy sit so 75 meter uit. Baie van die YouTube video's sal jy sien van die ouens wat hulle al getoets het, het probeer en hulle so verniel en hom probeer natuurlik water sluk. Hulle maak hy USB poort oop. Ek weet veral daar Ryan Henry het hom getoets op 'n stadium en hy het hard gegaan op hierdie lig om hom te beskadig en die lig het gehou. Hy het nie gefail nie. So is hy battle ready? Hy het nie gefail nie. Ons het hier en daar natuurlik een van hulle gehad wat sy battery hier en daar moeilikheid gehad het, maar ek dink het was letterlik een of twee van hulle uit omtrent 200 wat verkoop het. Terwyl GM23 het nog niks issues gehad nie. Ons het nie een probleme op hulle gehad nie. Hulle almal werk. Ons het wel ouens gehad wat hom gekeylock het. So keylock, hou jy hom in en dan druk jy die ander kant en dan keylock hy, een of ander tyd. Daar keylock hy. Ons het wel ouens gehad wat hom gekeylock het en gesê het hulle wil nie laat die lig aanbly nie en dat hulle net gesê het, weet jy wat, hou een van die knoppies in, vir lank, hy sal flikker en dan bly hy aan. Sien Johannes vra, wat prys die twee, Henry? Johannes, hulle normale prys is so R1500. So met die uitverkoping of die sale volgende week gaan jy kyk na so R975 te liggie. R975 vir een van daai. Natuurlik is gratis posdiens bo R500, so jy gaan free shipping kry op hulle met Cloudflight. En so klein geheimpie tussen ons en ons kompetisie. Ons het voorraad. Ek wil dit net noem op video. Ons het voorraad. So as jy een bestel, gaan jy hom binne 24 uur kry afhangende waar jy is. As jy in die Kaap is, dan gaan hy dalk so 3 na 5 dae neem. Die koeriers vat bietjie langer want dis lithium in, maar as jy in Johannesburg is 24 uur. Ons het stok. Hier is al paar honderd van hulle in voorraad. Ons het stok. Ons gaan nie vir julle sê, nee, maar die goed moet nog inkom nie. Hier is stok van al die ligte. Ons het opgestok. Hier is almal. Almal is hier. Ons het stok. Jy gaan nie wag nie. Dalk net vir die koerier en vir die Green Goblins wat Cloudflight is om hulle bakkie nader te bring of Ram, die Iron Man span wat moet kom om af te laai, dis al. As jou pakkie in die pos ry wegraak, neem ons verantwoordelikheid en ons stuur vir jou nie weer. So maklik soos dit. Ons gaan nie, as jy nie om al geteken het vir die pakkie nie,
is het niet jouw schuld als hij gesteel word nie. So ons aanvaar ten volle verantwoordelijkheid vir 'n pakkie in die pos, totdat jy vir hom teken. So, ek sien Antonie sê, dis bly die goeie ware vir geld vir 'n pieu-pieu. Nogal interessant wat jy sê, Antonie, met vir 'n pieu-pieu. Ek weet nie hoeveel al gesien het ons webblad, wat ons al gesê het, dis pieu-pieu lights en so aan nie. Facebook en selfs Google is nou so streng daarop ons, hulle wil nie eens ons advertenties deertrek na hulle bladdens en goed toe, as ons sê dis 'n pistoolig of 'n wapenlig of iets nie. Hulle is so anti-vuurwapen. So nou noem ons dit pieu-pieu lights en V/mount lights, met alles in sulke symbols praat, net om op Google geblys te kan bly en dat Facebook ons nie wil ban nie. Sien, Tene sê, dis baie belangrik om te noem dat jy stok het. Ons het baie stok. Kry so af en toe ouens wat vra, yes, like, maar as hulle 40 bestel vir 'n weermag of vir 'n sekuriteitsspan of 'n beerdwag, het ons voorraad. Soms, ja, ons kan hulle 5 keer uitkiet, ons het voorraad. Sien Pieter vra, ek wil net seker maak dat jy 'n voorraad. Ons het genoeg voorraad. So hier's genoeg voorraad. So, dis basies die wapenliggies GM21. Daai is die GM23, GM21 is hierdie ouetjie. Werk op dieselfde switch systeem. Natuurlik nou om net te recap, groot verskille tussen hierdie. Die GM23 is bietjie korter en vetter as die 21. En dan ook die 23 kan jy sien, het 'n groter lens. Ek sien Antonie sê, ja nee, Henry Wenzel wil so baie moeite doen met ons land. So jy kan sien, daar is die groter lens, hier is 800 lumens, 90 meter skynafstand, en hy het die tactical mode, wat jy mee kan lock, het hy in. Die GM21 is 510 lumens, en hy skyn 75 meter ver. Die hele kleiner lens, kant USB, hierdie het die agterste USB. So, baie ouens hou van die look wat hierdie ouetjie vir jou gaan gee. Hy gaan dalk beter lyk op die lig, maar hier gaan jy definitief meer lumens en so kry. Hierdie is ook die nuwe model. Ek weet nie vir hoe lank gaan Transvaar hulle nog maak nie, weens hulle wel laat weet het, die 23 vervang die 21. So, moontlik kyk na die 23, is 'n nieter model. So, om iets in gedagte te hou, jy het 'n lang waarborg op hom, natuurlik 'n 3 jaar waarborg. As iets wel sou gebeur, dan vervang hulle hom met dieselfde lig, so as die 21 nie meer daar is op die mark nie, gaan jy 'n 23 kry. So stiek by 'n 23 is die nuutste model, die huidige model, en daar is nog niks moeilikheid op hulle nie. Sien Pieter sê, dis wat gebeur as my internet reg werk. So, nou van die ander ligte van Transfire wat jy na kan uitsien, natuurlik die T30R. Wie van julle het al 'n LEP vasgehou? 'N laser excited product of fosfor. Laser excited fosfor. Dink amper dis waarvoor dit staan. Hier sit jy met min lumens, 460 lumens. 1100 meter throw en 302500 candela. Dis ongelooflik. 302500 candela. Ons was verlede naweek was ek by my neef se bachelors. En dit was so op so wildsplaas naby Brits of Beeskraal of iets. Sien Pieter sê wanneer verwag ons dat ons jou ander pieu-pieu ligte waarna jy werk? Pieter, net so bietjie nog kans gee. Ons is net besig met finale toetse. Ons wil nie vir julle ding op die mark sit en dan fail hulle almal nie. Ons wil nie deel van die 70% word nie. Ek sien Pita sê, kan ek dit nie op my halgeweer sit nie, met 'n laser? Pita, jy sal hom kan opsit. Hy sal definitief kan werk op 'n halgeweer, want as jy kyk na sy konstruksie, sy agterste deel het 'n springsisteem. En die agterste deel, die voordeel, het ook 'n spring. So as jy hom op jou halgeweer gaan sit, in spite van jou recoil wat jy gaan kry, gaan daai battery basies net tussen die springs beweeg. So makkelijk soos dit. So hy sal baie goed werk op 'n halgeweer. Die probleem is net, hy is baie gefokus. So as jy hom gaan aansit as 'n flits, op 'n kort afstand gaan jy so kol sien. Oor 'n rugbyveld afstand gaan jy so kol sien.
So, as jy hom as 'n laser wil gebruik, gaan jy lekker wye kol kry om wat jy ou mee raak te skiet, soos met die halgeweer. Maar, oor 'n rugbyveld afskant, as jy bokke wil jag, het jy 'n lekker wye kol, jy gaan mooi kan sien met hom. Sien Pieter vra, wanneer kom die nuwe messe? As ek moontlik 'n kommentaar mis, vra my net weer, ek moet so af en toe opskrol, die foon se skermpie is klein. Ek sien Justin sê, I need one for my collection. Dis definitief iets die moeite werd. Ek sal nie aanbeveel, want dit is jou enigste flits te maak nie, maar dit is beslis 'n besonderse flits. As jy hom aansit, dit lyk amper soos 'n lightsaber wat is so opgaan. Pieter, die nuwe messe, Ganzo Firebird se nuwe reeks, is iewers in Durban. Ons het al betaal, customs betaal, alles. Niemand weer soek die messe nie, want ek dink julle weet waar is dit nie, met alle eerlikheid. Maar hulle is in die land, iewers, op pad na ons toe, maar ons wag nou maar geduldig. Ons wag. So, die Ganzos en Firebirds wat op die site is in voorraad, so tussen ons. Ons eie brandmesse, ons samples is nog op pad, ons moet hulle nog eers toets, kyk na hulle, kyk of die bearings of wat ook al kan hou op hulle, en dan sal ons hulle hopelik doen. Pieter sê hopelik nie by looters nie. Ja, ek dink daarom nie so nie, want teen die tyd wat die looting gestop het, was die boot daarom nog nie in die hawe nie. Maar wat die clearing agent vir ons gesê het, Transnet, wat die hawe beheer of hulle deel beheer, se sagte ware en rekenaars en systeem is blykbaar gehack, gekieberkraak. So, hulle sê, alles gaan met die hand, dis soos om in 1984 op die hawe te werk, wat allemaal met boekies nou werk. Dis letterlik hoe dit nou werk, totdat hulle die systeem kan regkry. So, dit gaan so bietjie stadig, ons het 'n massa klomp woebens wat ook inkom, daar is massa van hulle wat inkom, dis ook in Durban, dis ook in die container, en ons wacht daar, wacht nog vir dit. Ek sien, Johannes vra, as dit soos 'n lightsaber gaan wees, sal gaan ek meer speel as anything else. Jy gaan definitief. Dit gaan goed werk. En tenis van watter stal? Tenis, ek sal vir jou kyk, ek het al beloof, ek sal vir jou kyk en ek sal jou laat weet. Ek sien Orlik 3, I need a gun, 9 millimeters, how much? Orlik, dit sal jy by die wapenhandelaars kan doen. Ons is flitsmanne. Ons ligte gaan die ou net verblind. Jy gaan hom 'n blou kol kan gooi, miskien sy skedel kraak, maar jy gaan hom nie kan inskiet nie. So, kyk dalk met 'n wapen, moet jy by 'n wapenhandelaar kan. Ons doen ongelukkig nie pistole nie. So, dit is natuurlik die laserlig van Trasfire. Dan, groot opwinding, die T21R. T21R. Daar is die T11R. T21R. Daar sit hy. Nou, die T21R, is basies 2600 lumens. 2600 lumens en die T11R is nog steeds die huidige model. Albei is huidige modelle. Niemand is gediskontinue nie. Hier sit jy met 'n 21700 battery, 5000 mA en hier sit jy met 'n 18650. Ek dink amper is 'n 3000 mA. So hulle albei gaan op promosie wees. Die T21R gaan jy kyk R975 vir die ou. R975. 2600 lumens. Kyk hy kol wat hy gooi. Ek sien die kamera auto set hom ook natuurlik. En wat heel oulik is, as jy op die kant kyk, as ek hom aansit, kom 'n groen liggie aan. So hy sê dadelik vir jou wat sy battery is. Hoe is sy battery? Baie interessant, die T11R was Trasfire se eerste probeerslag met hierdie tipe ligte, wat hulle amper so iets probeer doen, soos wat die M2R amper was, tail switch, met jou mode switcher daar, en amper dieselfde tipe setup wat hulle gedoen het. En dit het redelik suksesvol, het goeie sukses behaal met hom, en dis wat hulle na die T21R uitgebring het. Baie belangrik in hom, hierdie is nie 'n custom batterij nie, so doodgewone 21700 wat jy inkry. As jy hom wil vervang, kan jy 'n Imalan battery insit, 'n Woeben battery insit. Ek dink net nie 'n Oulight sal werk nie, want die Oulight sin het 'n plastiek ringetjie om. Maar verder sal enige non-custom battery sal werk op hom. Jy kyk op hierdie battery sal hy so, sjoe, ek dink dis omtrent 20 amp as ek hom so kyk. Vir 2600 lumens sit jy omtrent met 'n 20 amp battery hierso.
So, hulle gaan jy so hierdan kan kry R975. Ek sien Vikash sê T11R is my best EDC light by far. Baie dankie Vikash. Ek dink self, hy is besonders. Hy is, daar is die T11R. So, daar is dit sy groter maat. Enigste rede wat ek sal sê, as jy vir daai ou wil gaan, is as jy bietjie meer lumens wil hê, en as jy meer batterylewe wil hê. Hierdie een is meer kleiner en gemakkeliker om in jou broek te dra as wat diene is, maar hierdie is natuurlik bietjie meer kragtiger. 2600 lumens, 1800 lumens. Dis nie groot verskil nie. En batterylewe, hierdie een is 5000 mAh, ek dink daai is 3000 mAh. So het bietjie meer batterylewe as jy flits elke dag gebruik, Dis baie smart. So, om amper af te sluit, kom ons kyk wat skop die tyd. Ons is amper op 9 uur. Laaste paar dinge wat ons wil noem, iets om ook na uit te kyk, die H5R. Daar is die H5R. Nou, die van julle wat nie weet nie, hierdie flits of hierdie koplig, kom natuurlik uit met 'n 1650 batterij. Sien, Shannon sê, I'm enjoying the MC11 too, but the T21R might be a good option as well. Daar is die batterij wat saam met hom kom. 3400 mAh. Sal julle reken, kos so batterij. Ons hou natuurlijk nog nie die Trustfire batterije aan soos daai nie. Maar wat sal julle skat? Op die gemiddeld, wat kost so batterij? As jy moet koop op Takealot of enige ander handelaars, ons het nie so batterij op die oomblik in voorraad nie, maar ons het hulle al gehad, ons het Olights in gehad, maar wat sal jy skat kost so batterij heidiglik? As jy op Takealot koop, Loot, Makro, waar en ook al, wat sal jy betaal vir 'n 3400 1650? Ek sien teenoor sê omtrent R300. Wat sal julle sê? R300 is 'n goeie skatting, Wayne sê omtrent R350. Wat sal julle skat sal so 'n batterij kos? Pieter sê dalk R200. Johannes sê R175. Vikash, I love the tail switch. I don't think the 21 has one. Vikash, die 21R het een. Kyk, daar is die 21R. Daar is die tail switch. Ek wil net myself raak skyn nie. Daar is die tail switch. So hy het een tail switch, daar kan jy sien, is die 21R. Is die camera net nie blink nie. Ek sien, Ryan sê 450, Antoni sê 250. So dis goeie skattings om idee te kry wat die 3400 gaan kos. Ek weet, ons het Soushine se 3600 gehad, ek dink hulle was R300. As ek reg onthou, Olight se 3400, omtrent 'n jaar of wat terug wat hulle in stok was, was omtrent, dink 375, 400, telk daar rond gewees, as ek reg onthou, omtrent daar rond, ek kan nie onthou nie, maar net, julle het 'n goeie idee wat batterye kos. Van julle het gesê 175 tot en met 450, so, dis min of meer wat hierdie batterye binnenkant werd is. Nou, hierdie koplamp sit 600 lumens uit, wat nie alkie baie klink nie, 600 lumens, hy skyn mooi, as jy hom laai, skroef jy hom daar oop, Nee, verkeerde kant. Jy skroef hom hier daar oop nie, daar gaat jy die batterij uithaal. Hierdie kant is hy knoppie, dan skroef jy hom hier oop, en dan sit jy daar met die USB poort. Kan jy nou mooi sien, daar is die USB poort, daar sit hy. So, hy is herlaaibaar, 600 lumens. Nou, met die promosie wat kom, gewone prijs op hom, kom ons kyk na Pita se laaste antwoord. Pita het gesê R290. R290. Hierdie lig kos niet, R699. Met die promosie wat kom, volgende week, maandag tot vrydag, die promosie, 35% af op hom, gaan hierdie lig jou R455 kos. R455. So as ons kyk, die laaste antwoord was van Pita gewees, R290. As jy daai batterij basis vol loskoop, of wil vergelyk die waarde van die batterij, betaal jy basis R160, is my wiskunde reg, R160 vir 'n koplamp, 'n goeie koplamp van metaal gemaak, is aluminium, 600 lumens, wat ek baie van hom hou, as jy hom vergelyk met iets soos
dice. Hierdie is natuurlijk 1000 lumens. Hierdie is baie skerper en so aan. Maar wat lekker is, kyk waar sit jou beam. Daar sit jou beam. Net vir vleisbraai, miskien aan die karwerk of net om die huis gebruik. 600 lumens is genoeg. Weggee prijs, R455, jy kry die fris batterij by, jy kry jou kabel by, dit is rechargeable. So ons beveel selfs al, man, die ouwens wat dalk een spaar batterij soek, dalk het jy T11R, en jy soek een batterij, een spaar batterij vir die T11R, koop vir jou so koplamp, en het jy spaar batterij, en die spaar batterij kan jy eindelijk in die koplamp gebruik, totdat jy hom as een spaar benodig. Ek sê, Antonie sê, sal nêrens so koplamp vir daar die geld kry. Nee, ja, verseker, ek stem saam. Ek is so verbaas met die prys en die waarde van hierdie lig. En die grap van alles is, toe ons hulle bestel het, en ons sien die prys, toe dink ek om myself, yes, Trustfire, wat vang julle aan? Julle nou besig om gemors te maak. So ons, jy weet, jy judge hom dadelik, omdat hy goedkoop is. Hy is goed geprys, is waarde vir geld. En die ligte het hier aangekom en ek vir Clarissa geroep en gesê, hoorie, kom kyk hierdie waarde, kyk hierdie lig. Hy is gemakkelijk op die kop, hy is nie so ongemak, hy is nie redelijk heavy nie, as ek vir julle kan wys. Daar sit hy. Het is te groot nie. Daar sit hy. Pieter sê, en hulle het stok. Pieter, ons het stok. As ons uitverkoop is, hulle die website vir jou denial of service gee. Hy sal vir jou denial of service gee, dan moet jou e-mailadres los, en as daar weer stok is, dan sal die website jou e-mail. Ek sien Johannes sê, praat later met jou. Dankie Johannes, dankie dat jy ingeskakel het. Ek sien Wayne sê, soek koplamp vir braai met swipe function, maar moet 1650 gebruik. Flits, bly lekker skoon en raak die vet terug. Nie Wayne, ongelukkig, die enigste ouwens wat die swipe funksie gehad het, was Olight. Hulle die H15R gehad, wat ek van weet. Ek weet Black Diamond op een stadium 1 gehad, ek weet nie van Petzl nie, maar die ouwens wat ons aangehou het, was Olight gewees, hulle die H15R gehad, toe die H25, toe die H35, maar hulle is ongelukkig nie meer beskikbaar nie. Hulle het plastiekparte gehad op die lig, en dit het so bykie probleme gegee, en Olight het geskrap weens die claims het bykie hoog geraak op hulle. So daai is ongelukkig nie meer beskikbaar nie, so as een swipe lig, ek weet nie wat jy in die tans gaan kan kry op hom nie. Ek sien Leandro sê, die koplamp sal mooi lyk saam met my Batman mombakies. Verseker, het sal mooi lyk. Ja, kyk hy design. Hoe mooi lyk hy. Het sal mooi lig. Vir min geld. Rarig min geld. En het een groot batterij. 3400 of 3000 mAh. Wat ons gesê. Sy 1650 is een 3400. Het een 3400 in. Groot batterij. So, dit is basies, dit vir vanavond. Ek dink ons is nou voorbij 7. Ek wil nie te lang hou nie. So, ek sien Johannes sê, wat doen die headband alles? Headland alles. Johannes, basies, as jy hom wil aansit, daar skakel jy hom aan. Of althans enkel druk. Dit is eintlik interessant hoe Trustfire se interface werk. As jy hom een keer druk, sy knoppie. Een keer druk, hy gaan hy nie aansit nie. Hy sê vir jou sy batterij. Kan sien, daar brand hy groen, so sy batterij is nog vol. As sy batterij leeg was, sal hy natuurlijk oorgaan na oranje, rooi of een van die kleren. So as jy hom wil aanskakel, al wat jy doen, jy hou die knoppie in, dan skakel hy aan. Dan wat jy doen, as jy hom enkel druk, dan gaan jy daar dim, medium, bright, en dan gaan jy turbo toe. As jy hom inhou, sit jy hom af, as jy hom weer inhou, sal hy aanskakel op memory. So as jy hom afsit op low, dan sal hy onthou, jy het hom op low afgesit. So hy pas het memory op hom. So, vir hy prys, dink ek, dis rarig goeie waarde, want jy het memory. As jy hom wil afsit op low mode, en weer op low mode gebruik, net vir 4 vleisbraai, jy braai daar ook steaks, dan kort jy nie 600 lumens nie, jy wil net daarom sien daar. Sit hom maar op low mode, en jy sit hom weer aan op low mode. Dis rechtig baie oulik, en vooral daai met sy batterij indicator. Dink rarig Trustfire het hulle self oortref met die ontwerp. En dan, jou strap in die binnenkant sal jy sien, is so bykie gerubberize hier. Dis het jou kopband nie sal gly of iets nie, as jy hom dalk op een harde hoed of op een helmet sit, dat hy bykie steviger kan sit daar. Dit trek nie ou sy haar in nie, hy sit lekker nie. Die kopband voel ook vir my
redelike kwaliteit. Voel jy vir my goedkoop nie? En dan jou strips wat jy op die kant het, is natuurlijk die reflective 3M wat hulle opgeverf het daar. So ek dink al wat dalk later gebeur, as jy hom regtig baie gebruik, daai verf, want ek voel dis hard, dit kan miskien dalk later net kraakies maak van die rek. Maar hierdie blou streepjes is alles ingeweef, so hulle sal werk en hulle sal hou. Dit sal nie moeilikheid gee daai nie. So dis basis dit vir hierdie week. Ons sal natuurlik volgende week doen ons die prysstrekkings, ons het 'n hele paar name in die hoed, wat lekker werk met hierdie manier van vraag dat ons klomp name in die hoed kan gooi met een of twee vraag, werk het redelijk makkelijk, want ons kry baie name, baie ouense name gaan aan, allemaal het groot kans. Ek sien, Justin sê, lots of innovation things for that price, definitief Justin. Anthony, lekker aand allemaal, I'm out, klinkie soek my, 100%. Baie dankie julle allemaal, dankie dat julle ingeskakel het, sien julle volgende week, en houd op vir die seil, dit gaan nogal oulik wees met Trasfire se nuus wat daar aankom. So, baie dankie, dankie vir julle wat ingeskakel het en lekker saam gekuier het. Dit is altyd lekker om julle te sien. Mag julle mooi aand hê en tot ziens.